Goeiemôre julle wonderlike mense, bly net daar in die bed, sorg dat die koppie koffie vol bly. Dis tyd vir Ontbytsake, die grootste Afrikaanse televisieprogram elke Saterdagoggend natuurlik. En dit is vir my baie lekker om terug te wees. En dit is natuurlik nog lekkerer om die vrolike motiveringsspreker hulle net beer hier by ons welkom te heet. Goeiemôre aan jou. Dankie. Dawid, is ook lekker om hier te wees. Dis heerlik. Kyk hoe mooi lyk. Vat hom my. Das. Ah. 'N nemende persoonlikheid op bo dit alles. Baie dankie. Agbare kollega. Hallo Dawid, ons het nogal na jou verlang, hoor. Ach, nou net 'n klein bietjie. Lenet, baie welkom. Jy lyk soos 'n sonsopkoms. Baie heerlik om jou hier te hê. Ek gesels later met die IIE Vegas School, so alle skoolverlaters, as julle nog wonder wat om volgende jaar te doen, moet julle net bly waar julle is. Het jy my ook gemis? Dawid, ek moet sê ek het, maar jy weet soos jy my getrou my geaardheid het ek maar die voort gehou, veral so met die dames hier. Maar dit was seker dit was vir my baie sleg, maar ek hoop jy het lekker fiets gery. Ja, dit was wonderlik geweest. Ek moet vir jou sê 350 km deur die Willekes. Dit is verskriklik mooi. Verskriklik mooi. En dit was wild. Dit klink na ek wil my verstout om te sê 'n wille rit. Die saak fokus gaan oor aftrede en hier kuier 'n hele paar rolspelers in die ateljee wat jou daarmee kan help natuurlik. En ons kyk ook na besighede wat spesifiek met aftrede te doen het. Corlie, so kon jy al daarmee voort? Kon jy daarmee voorthou sonder my? Ek is altyd in beheer van die kombuis. Daar in Leon moes jou bord kos eet. Môre kollegas, net baie welkom by Dankie. Ons. Nou, dis een van die dae weer die terroir wyn toekennings en ek het die voorreg om een van hulle gereelde wenwyne in die ateljee te hê. En dit is die Saronsberg Shiraz. Nou, daarmee saam maak ek 'n heerlike ontbeende balsamiese skaapbout met geroosterde groente. Annika, ek hoop jy het my daarom gemis. Ek kan vir jou sê, nou, dit was eendag bietjie koud geweest daar langs die Willekes, maar dit was winderig, hoor. Dis 'n windekus. Sjoe, ja, Dawie, en ook baie reënerig. Nou nie daar waar jy was nie, maar vir die Weskaap veral hierdie afgelope 2 weke reën dit onophoudend. Nou hierdie naweek is daar nog 'n koue front wat oorbeweeg en dit gaan nog reën bring vir die westelike helfte van die Weskaap, maar darm Sondag en Maandag is dit 'n sonskyn dag ook vir die Kaapenaars en natuurlik sonskyn oor die binneland, maar 'n ysige koue Sondagoggend vir Sentraal Suid-Afrika. Ek gesels daaroor en meer in my weersake en dan het ons ook 'n lekker landbou sake wat voorlê waar ons weer eens kyk na die wintergrane. Wel, daai het julle dit. Is 'n koue dag wat voorlê. So bly net aan die bed. Ons begin met ontbytsake. Jou lewe lank bestudeer jy die weer, die grond, mense en vooruitgang. Alles dui op een ding. Sonder mekaar kan ons nie. Reën en nog reën is wat enige Weskaapenaar vir jou sal sê van die afgelope paar dae. En gisternag het nog 'n koue front oor die suidweste van die land beweeg en dit gaan nou nog reën bring vandag vir die Weskaap waar dit ysig koud is en dit is koel oor sentraal Suid-Afrika en matig in die noordooste. En nou ook 'n kans vir 'n paar reënbuie wat kan voorkom langs die ooskus van Suid-Afrika en die aangrensende binneland. Die koue front sal dan wel verder ooswaarts beweeg met die reën wat gaan begin opklaar deur die loop van vannag. Dit gaan ysig koud wees môreoggend oor die sentraal alle deel van Suid-Afrika met minimum temperatuur wat onder vriespunt gaan wees en dan verwag ons môre dat die reën nou ook langs daardie oostelike plateau rand kan voorkom soos wat ons sien met daardie blou kleurskakering. Die reën klaar op en die Kaapenaars gaan uiteindelik ook 'n bietjie son sien en dit gaan 'n koel dag wees oor die grootste deel van ons land. Kom ons kyk na die rypvoorspelling vir môreoggend. Wyd verspreide ryp oor 'n groot deel van ons binneland. So wees asseblief gewaarsku daarteen. Dit gaan 'n koue oggend wees, maar in die middag is dit nie te koud in Gauteng nie. Kom ons kyk na jou maksimum temperature: 23 in Johannesburg, 25 in Pretoria. Môreoggend is dit 'n bietjie kouer hier rondom Potchefstroom met 0 as 'n minimum en 24 as 'n maksimum. Daar is 'n kans vir reën langs die kus van KwaZulu-Natal en die aangrensende binneland vir vandag en vir môre. En dan môreoggend is dit ysig koud oor die sentrale deel van ons land, -3 in Bethlehem en Bloemfontein as 'n minimum temperatuur. Dit is ook dan 'n koue naweek vir die Oos-Kaap met die maksimum temperature oor die binneland wat hier rondom 15 grade Celsius gaan wees. In Port Elizabeth is daar 'n skraal kans ook vir 'n paar druppels reën wat vandag kan val. En dan môre 'n maksimum van 15 in Graamsstad en 17 in Oos-London.
In die Weskaap is daar 'n kans nog vir 'n paar reënbuie vir vandag en dan sal dit na môre se kant toe begin opklaar. Môreoggend is dit ysig koud rondom Sutherland met -5 as 'n minimum en -2 in Calvinia. En dan vir die Noord-Kaap 18 vandag as 'n maksimum in Appington, ons verwag 19 in Kimberley, maar môreoggend is dit ook heelwat kouer in daardie gebied met -3 in Kimberley en 1 in Appington môreoggend. En dan vir maandag verwag ons steeds droë toestande oor die grootste deel van die land, insluitend hier in die weste. Dit gaan sonnig wees in Suid-Afrika, maar koel en daar is steeds 'n kans vir reën wat langs daardie oostelike plateaurand kan voorkom. En dan sien ons die volgende koue front wat weer op pad is Dinsdag na die Wes-Kaap toe en dit gaan dan weer van Dinsdagmiddag af reën bring vir Kaapstad en die omliggende dele, terwyl dit koel tot matig gaan wees in Suid-Afrika. Kom ons kyk na jou minimum temperature vir maandagoggend. Is die minimum temperature steeds onder vriespunt vir sentraal Suid-Afrika hier waar ons die donkerder blou kleurskakering sien. Die ruipvoorspelling wys weer eens wydverspreide ruip wat oor die sentrale deel van ons land kan voorkom. En dan vir maandagmiddag is die maksimum temperature langs die ooskus rondom 20 grade Celsius, maar dit bly koud hier oor die weste van die land waar jou temperature rondom 15 gaan draai. En dan vir Dinsdagoggend is jou minimum temperature ietwat hoër, maar steeds hier rondom vriespunt vir die Vrystaat en omliggende provinsies. Die ruipvoorspelling wys steeds 'n kans vir ruip wat kan voorkom in dele van die Vrystaat en veral ook in die Oos-Kaap. En dan is die maksimum temperature Dinsdagmiddag in Gauteng hierso rondom 25 grade Celsius, maar steeds heelwat koeler in die suide van die land. Wat jou windvoorspelling betref, 'n fris suidwestewind wat vir die volgende paar dae langs die kus van die Oos-Kaap gaan waai en dan verwag ons ook 'n fris suidoostewind wat gaan opsteek langs die Weskus teen Sondag, terwyl ons dan ook winderige toestande in Limpopo verwag. Maandag gaan daar 'n matige bries wees wat waai in Gauteng, dele van Noordwes en Mpumalanga en die wind gaan ook matig wees rondom Kaapstad en van rigting verander deur die loop van die dag en dan gaan dit 'n winderige dag wees reg oor Suid-Afrika Dinsdag met 'n fris westewind wat gaan waai langs die Suid-Kaap. Dit is jou weervoorspelling vir die volgende paar dae. Ek se Dinsdag weer 'n opdatering op ons sosiale media blaaie. Hierna is dit landbou sake en ek gesels met Helene Viljoen van Graan Suid-Afrika oor kleiner wintergewasse. Dit is die laaste gesprek in ons reeks oor wintergraan en ek praat weer vandag met Helene Viljoen en sy is 'n landbouekonoom by Graan Suid-Afrika. Goeiemôre Helene en welkom by ons vandag. Dankie Annika, dis lekker om hier te wees. Watter ander wintergrane word ook in Suid-Afrika geproduseer anders as koring? Annika, koring is natuurlik die wintergraan wat in die grootste mate geproduseer word. Daar is baie ander wintergrane, maar wat belangrik is vir die plaaslike verbruiker is canola en gars, wat ook hoofsaaklik in die Wes-Kaap geproduseer word. Hoe lyk Suid-Afrika se canola mark? Annika, vir my is die canola mark verskriklik interessant. Anders as die ander gewasse is dit 'n monopolistiese mark, wat beteken daar is net een groot koper. Dit is 'n koper wat 'n tipe terugstelsel het wat produsente motiveer om canola aan te plant, wat ook die mark dan groei. Canola is ook 'n uitvoerproduk, omdat ons oor die laaste 3 jaar soveel groei in die industrie gesien het. En dis ook 'n produk wat op ons plaaslike rakke verskyn. En hoe vergelyk dit dan met die garsmark, of hoe lyk die garsmark van Suid-Afrika? Annika, jy gaan nou dink ek jok vir jou, maar die garsmark is net so interessant soos die canola-markte. Gars is natuurlik vir ons as Suid-Afrikaners baie belangrik, maar wat gars uniek maak is dat daar 2 grade is. Jy kry 'n moutgraad en 'n voergraad. Met moutgraad kan mens bier produseer, maar omdat gars 'n lewendige graan is en hy lewendig gestoor moet word, is hy baie sensitief in terme van sy kwaliteit. As die kwaliteit vererger en na voergraad toe gaan, kan hy glad nie as gars as moutgars gebruik word in die verbouingsproses nie en dan kan ons nie die eindproduk bier daarvan maak nie. Sjoe. So, hoe kan ons dan hierdie markte ondersteun? Annika, dis seker 'n maklike antwoord. Maar een van die maniere wat ons
ons plaaslike markte kan ondersteun is natuurlik die aankoop van canola olie, canola botter. Daar's 'n hele reeks produkte wat van canola gemaak word. En in die lig van al die Springbokwedstryde wat nou aan die gang is, is dit baie makliker om die garsindustrie te ondersteun. Ek hoor wat jy sê. Eileen, baie dankie dat jy vandag met ons kon gesels het en dat julle by Graan Suid-Afrika hierdie afgelope 3 weke met ons gesels het bietjie oor die wintergrane wat ons nie altyd so baie op fokus nie, en ek dink dit is iets wat ons meer aan moet dink en as Suid-Afrikaners op trots moet wees in ons landbousektor. Oor na Charlene en sy gesels met ons gas vandag Lenet Beer. So die tweede helfte van die jaar is dit net die persoon om mee te gesels om ons gemoedere bietjie te lig en ons weer moed te gee. Lenet Beer, baie dankie dat jy vanoggend by ons kom kuier het. Ek het dit nou misgeloop die laaste keer toe jy hier by Ontbytsake was. So vertel net bietjie weer vir ons, wat doen jy? Goed, ek wil myself uitgee as 'n verhoudingskenner. Sy is nogal uitgegee. Ja, ek wil, want ek het baie gesukkel met verhoudings. Dit het my baie frustreer as ek na party mense gekyk het. Want ek gedink, liewe aarde, waar kom jy vandaan? Hoe het jy geword soos jy is? En ek wou so graag verander, maar ek het nie geweet om te verander nie. En toe daar 'n incident gebeur in die maatskappy waar ek een van 4 direkteure was, en ek het my persoonlike assistente geroep en gesê, kom nou na my toe. En toe sê ek, van vandag moet jy my help, om jou te help. Sodat ons twee, daai klomp idioote, wat in administrasie werk, kan uitsorteer. En toe sê ek, en ek is net goed vir julle, hoor. Ek koop vir julle elke Vrydag Kentucky en cupcakes. Kan ek asseblief vir jou kom werk as jy nog Kentucky koop? Ek doen dit glad nie meer nie. Nou, daai insident glad nie meer nie. En toe kyk sy vir my en toe sê sy vir my, moet sy my regtig antwoord. En toe, kyk, as iemand jou daai vraag vra, dan weet jy, jy is in die moeilikheid. Nou waar. En toe sê ek van ja, en toe sê sy vir my, ek klom goed van myself. En ek het nie woorde gehad om myself te verdedig nie. Dit was asof my lippe gesluit was. En in die proses toe het ek soos Olive gevoel, Popeye se vrou. Ek wou later aan huil. Kyk, sy het mos gehuil dat die trane spat. Wat ek kon nie glo dat mense my so totaal anders beleef as wat ek dink ek is nie. Dit was geweldig vir my. En toe wil ek verander en ek het nie lekker geweet om te verander nie. En die metodologie wat jy toe ontwikkel het, is hierdie temperamente, kleure, teorie. Net gou vinnig weer daaroor. Weet jy wat? Jy kry die enneagram, jy kry die diskmodel, jy kry hondjies en ottertjies en boompies, vetbome, maarbome, lang, daar moet nie regtig is palmbome en dis goed. Maar nietemin, so jy kry hierdie bome en ek het net toe ek dit ontdek het, toe besef ek maar hierdie is my antwoord vir wat ek doen. En toe het ek na die model van Hippokrates gekyk en ek het dit aangepas met my 23 jaar ervaring in die koöperatiewe wêreld en in gewone verhoudings. En dit is hoe toe ek begin het. En toe dank ek as direkteur en want ek het net besef mense weet nie wie hulle is nie. En hulle weet ook nie wie ander mense is nie. En dan wil hulle ander mense maak wie hulle is. Klomp rakkers. So net om dit vinnig op te som, so elke mens kan met 'n kleur geïdentifiseer word, nie? So kan 'n persoon meer as een kleur wees. Jy het al 4 die temperamente in jou. Maar een temperament is jou primêre temperament. Dit is die temperament waarin jy die gemaklikste optree. Ek is vandag in my primêre temperament. Dis my maklik. Geel, wat is dit? Ja, ek het 'n prettige geel temperament. Vra vir Dawie, hy sal jou kan vertel. O, hy sien baie uit. Ja, nee, ek weet hy is opgewonde omdat ek hier is. So ek het 'n prettige geel temperament, maar jy het altyd 'n primêre temperament en dan het jy 'n sekondêre temperament. En jy moet dit weet, want jy lewe tussen hierdie twee. Maar as ek saam met jou werk, moet ek ook weet wie jy is. Want ek mag nie met jou vanuit my temperament werk nie. Ek moet in jou temperament in werk en jy moet in my temperament in werk. Dis die enigste manier hoe 'n mens soveel as moontlik konflik kan vermy. Daar sal altyd konflik wees. Maar jy kan die konflik minimaliseer. Klink vir my so weer baie wyse, soos asof baie mense wat in verhoudings en huwelike is, lank en mooi na jou moet luister. Ons gaan nou verder gesels, maar eers terug na Corlie wat met vandag se kos begin. Aan die voet van Tulbagh se groot winterhoekberge lê Saronsberg, 'n wynlandgoed waar wynmaak 'n kunsvorm is en geen moeite ontsien word nie. Saronsberg kelder, waar kuns, natuur en goeie wyn ontmoet.
Nou, vandag is een van daardie disse waarvoor ek vooraf reeds baie voorbereiding vir julle moes doen, want die kooktyd verg dat dit 'n bietjie langer is as my kooktyd saam met jou daar by die huis. So ek sal vir julle mooi vertel wat ek alles gedoen het om tot hier te kom, hierdie heerlike lamsboutie voor my. Soos altyd is die stappe en die metode eintlik in die resep reeds mooi vir julle uitgesit. Ek het die eerste, of kom ek vertel vir julle van die begin af. So ek het heel eerste die balsamiese asyn gebruik. Ek het bietjie suiker daarbij gevoeg, opgekapte roosmarynblare, knoffel in 'n potjie gekook, dat die saus so effe verdik. Toe vat ek die ontbeende bout en ek smeer saus mildelik daaroor. Nou al wat dan bykom in die oonpan is halwe knoffelbolle, eiershalotte, sout, peper en dan natuurlik sommer baie rooi wyn. Nou ek sit ook 'n paar baba aartappels gewoonlik by net om daardie saus en die geure van die lamsbout op te suig. Nou daar is daarom niks lekkerder as daai sousbedekte happie aartappel nie. Nou dan laat jy dit rooster in die oond vir 20 minute teen 220 grade. Dis net laat hy so lekker bruin, goudbruine velletjie vorm en daarna verminder jy die hitte tot 180 grade vir 90 minute. Nou, dit behoort dan so medium gaar te wees. Nou, as jy dit heeltemal gaar verkies, kan jy dit natuurlik net langer in die oond los. Nou, ek het by my slaghuis gevra om die bout klaar vir my heeltemal te ontbeen en in 'n kosnet of daai toutjies te sit, want dit is omtrent 'n storie om dit self te probeer ontbeen. Nou, die kosnet hou net natuurlik die vleis en die sappe bymekaar tydens die kookproses en dit sny ook dan makliker na die tyd soos wat hy hier voor my staan. Nou die vloeistof wat in hierdie pan agterbly, het ek dan nou hier ys besig om hier af te kook, het ek hom deur 'n siffie net in die potjie gegooi want ons soek nou nie daai harde roosmaryn stukkies in nog in ons sous nie, net sodat hy lekker afkook en dan kan jy hom ook verdik as jy wil, as hy genoeg afgekook het, is lekker by die vleis later. Nou onthou die oondtyd hang af van hoe groot die bout is en as die vleis uit die oondtyd kom, is dit belangrik dat jy dit 'n bietjie rus voor jy sny. Dis nou wat hier voor my nou gebeur. Nou ek bedien die vleis saam met geroosterde groente en so 'n lekker krakerige aartappel net omdat ons kan. Nou onthou jy doen wat vir jou ook lekker is by die huis. Nou is dit eers terug na Charlène en Linet Beer. Avontuur wag vir jou. Herontdek wat Suid-Afrika alles bied. Begin jou reis met 'n Easy Shuttle. Kontak Easy Shuttle vir navrae en besprekings wêreldwyd. Ek gesels verder met Linet Beer. Sy's kleur en verhouding slim, wil ek amper sê. Ek hoor hulle praat van jou as die kleur tannie. Weet jy dit? Ek weet dit. Irriteer die wit waks uit. Kleur tannie. Die kleur tannie. Maar as jy nou so na iemand kyk, jy sit in gesels met my, kan jy onmiddellik opdaag watter tipe kleur temperament 'n persoon is? Kyk, sekere temperamente kan jy dadelik sien. 'n Prettige geel mens, jy hoef hulle nie eers te sien, jy hoor hulle aankom op 'n afstand, want hulle praat hard en hulle is joviaal. Ja, hulle is net lief vir die lewe en lief vir mense, vat van mense en druk aan mense. Jou rooi mens sien jy nie sommer as hulle nie praat nie. Hulle het 'n manier, hulle praat doelgerig, hulle het maniere wat hulle met hulle hande werk, hulle stap in, gee opdrag, soek 'n antwoord. Jou groen mense het 'n sagte stemtoon, hulle praat sagter, hulle stel belang in jou as mens. Jou blou mense is 'n perfeksionis. Hulle vind fout met alles. Want hulle is ingestel op foute. Hulle sien spelfoute baie maklik raak. Hulle sien as iets geskuif het. Hulle wil risiko bestuur die hele tyd. Hulle wil, want dit moet perfek wees. Nou as jy met organisasies gaan gesels, hoe vind jy dit? Hoe verander die dinamika? Kom ek sê vir jou, ek het vir 'n maatskappy, 'n baie groot internasionale maatskappy vir 6 jaar lank werk gedoen. En as jy nou met hulle bestuurende direkteur praat, sy het nou afgetree verlede jaar. Sê sy hoe dat daai goed vir jare daarna 'n impak gehad het. Hulle het byvoorbeeld in hulle kantoor, hulle het 120 mense gehad, het hulle teen die muur mense se name neergesit, die primêre en die sekondêre temperament en dan langs dit het hulle liefdestale neergesit. Hulle motivation by appreciation, motivering deur waardering. So as mense met iemand moes gaan deel het en hulle kan nie onthou wat is die een se temperament en dan het hulle gou-gou in toe gehardloop gekyk en dan het hulle met die persoon gaan werk. Hoekom het jy besluit om ouers en kinders ook nou by hierdie kleurterapie in te sluit?
Want onthou, binnen die eerste 7 jaar word 'n kind se neurobreinbane gevorm, wat 'n kind nie in die eerste 7 jaar leer rondom emosionele regulering nie. Leer hulle nie. Dan raak hulle volwassenes wat kastoos. En word hulle ander mense se probleem. En dis hoekom ek besluit het om 2 kinderprogramme te hê. Die een is van 3 jaar tot 11 jaar, dis EQ for Kids, waar ons die emosionele intelligensie ontwikkeling doen. En dan het ons Wired Flip the Switch, waar ons van 12 jaar en tot 18 jaar, waar ons onder andere kinders leer en ouers leer hoe om te studeer. Want 'n ouer kan nie 'n kind effektief leer as hy nie weet wat die kind se temperament is nie, en die kind kan nie die ouer se gesag aanvaar as hulle nie weet wie die ouer is en hoe die ouer na dit kyk nie. En dan doen ons ook leierskapontwikkeling. Ja. As jy vinnig vir mense moet verduidelik, wat is jou werk, wat doen jy, wat sê jy vir hulle? Ek leer mense om sinvol in verhouding te staan. Klink vir my soos 'n goeie beroep. Maar kan ek vir jou sê, dit klink maklik. Dink jy ek is altyd reg en kry dit reg? Verseker nie. Dis harde werk, dis oor en oor besluite, want sekere temperamente is baie meer emosioneel as ander. En jy moet leer om jou emosies te bestuur. So iets waarna mens altyd maar moet bly werk. Dankie Lenet dat jy vanoggend met ons kom gesels het. Leon gesels ook later met haar, maar eers is hy slaggereed met vandag se sake fokus. Hi. Ek is Andre Pollard. En as dit by besigheidslenings kom, kies ek vir Pollen Finance in my span. Welkom by die sake fokus wat vandag spesifiek oor aftrede gaan. So jou eerste vraag moet seker wees, kan jy aftree? Nee, ek spot dit moet sekerlik wees daarom, waar wil jy aftree of wat ek jy stel? Jy sal verbaas wees om te hoor dat sê 7% van ons populasie kan aftree, gemaklik aftree. So. Daar's omtrent 71% van die mense wat staat maak op staatsgeld. Ja. So dis nie altyd maklik nie, en om die regte aftree oor te vind is nog moeilik. Absoluut. Nou ja, dis inderdaad so, en ons spring sommer weg, so gepraat van die aftreeoorde. Gaan kyk na die aftreeoorde van die SAVF en dan kyk ons ook na Kokanje aftreeoord, na by Modimolle in Limpopo, en daarna gesels Dawie met hulle. SAVF Martha Hofmeyer en SAVF Vergiet my nie in Polokwane is gerieflik geleë naby aan winkelsentrums en mediese geriewe. SAVF het 'n trotse geskiedenis wat so ver terugdateer as 1904. Hulle verskaf deernisvolle en omvattende 24-uur bejaardesorg wat 'n wye reeks noodsaaklike dienste insluit. Gerieflike verblyf, voedsame maaltye, aandagtige verpleegdienste, 'n noukeurige wasgoeddiens en 'n magdom verwante dienste wat daarop gemik is om die welstand en lewenskwaliteit van inwoners te verbeter. By SAVF erken hulle die unieke behoeftes van bejaarde inwoners en streef hulle daarna om 'n koesterende en ondersteunende omgewing te skep waar inwoners met grasie en waardigheid kan verouder. SAVF Martha Hofmeyer en SAVF Vergeet my nie. By hulle is jou geliefdes in veilige, sorgsame hande. SAVF Vogwel se aftreeoord bied uitstekende diens met 'n oop en toeganklike houding. Inwoners kry waarde vir hulle geld in hierdie gesinsvriendelike fasiliteit. Hulle bied 4 opsies aan voornemende inwoners. Buiten hulle okkupasieeenhede het hulle ook 'n behuisingsskema wat bestaan uit gemeenskapshuise en woonstelle wat verhuur word. Die semi-versorgingseenheid en die verswakte sorgeenheid verskaf 24-uur diens. Die bestuur van die oord is besig om 'n sonenergiestelsel te installeer wat die kombuis en die versorgingsafdeling sal vrywaar van kragonderbrekings. Ons ontwerp ook 'n waterstelsel wat die oord sal buffer vir 2 dae teen enige wateronderbrekings. SAVF Vogwel is ten volle onafhanklik en ontvang geen staatssubsidie nie. Kokanje aftreeoord, 3 km buite Modimolle op die Valwaterpad, is al in 1985 begin deur die Vereniging van Staatsamptenare. Geleë in die hartjie van die Bosveld, bied dit presies wat die naam Kokanje beteken: 'n lui lekker en 'n bekostigbare aftree leefstyl. Inwoners geniet 'n aktiewe en sosiale aftrede met omvattende versorging en gesubsidieerde heffings. Hierdie model met sy sinergie tussen die natuur en die aktiwiteite wat dit bied, bestaan al vir amper 40 jaar.
Kokanya beskik ook oor sy eie rolbal, jukskei en tennisbane, as ook 'n verskeidenheid ander sosiale aktiwiteite. Dis ideaal vir afgetredenes of persone wat binnekort aftree en nog onafhanklik wil wees, maar tog van behoorlike versorging verseker wil wees wanneer omstandighede dit noodsaak. Kokanya aftreeoord het tans 597 wooneenhede. Die eenhede is so beplan dat inwoners dit moeitevry kan bewoon en wissel tussen 1, 2 en 3 slaapkamer gemoderniseerde eenhede. Kontak hulle gerus. Andries Visagie en Anina Sauerman is die uitvoerende bestuurder en die bemarkingsbestuurder van Kokanya aftreeoord. Goeiemôre aan julle twee. Môre Dawie. Anina, kan ek by jou begin? Die ouderdom van 'n persoon voordat jy nog kan inkoop by Kokanya en wat is die maandelikse lewenskoste as jy nou daar gaan bly? Oké, okay, persoon tussen 60 jaar en 75 kan aansoek doen vir die lewensreg. Ons maandelikse heffing vir 'n enkel persoon is R3875 'n maand en vir twee persone is dit R5475. Dit sluit dan nou etes in, skoonmaakdienste, tuindienste, tuisondersteuningsdienste en as jy dan in ons versorgingseenheid opgeneem word, is jou koste maar R4300 'n maand. Omdat die maatskappy so groot gedeelte subsidieer. Ja. Okay, so die minimum ouderdom 60 tot 75 kan jy nou begin aansoek doen en so. Dis reg. So ek maak dit nou nog nie, maar is dit nog te jong. Kan ek jou vra Andries? En sluit hierdie heffing ander dienste ook in? Ja, so alles wat Arena nou verduidelik, dit is ingesluit daar en dan natuurlik die algemene goedjies soos instandhouding op die gemeenskaplike areas, die gemeenskaplike tuine ensovoorts. Maar die belangrike ding wat dit ook insluit is die instandhouding op die eenheid self. So ons doen die instandhouding binne en buite die eenheid van die vervang van 'n gloeilamp, bars van geysers, pype. Ons het 'n hele span op die oord 24/7 wat aandag gee aan daai tipe van goed en dit gee 'n groot gemoedsrus veral aan ons afgetrede persone en veral enkellopende persone. Deel wat jy nog nie aangeraak het is so pragtig mooi daar is daar in die Bosveld met die baie wonderlike bome. Ja, kyk die Bosveld is natuurlik uniek in sy eie karakter. Die hele proses. Hoe begin nou nou? Hoe doen nou belle die mense julle? Hoe werk dit? Is daar keuringsproses? Ja, dit is nogal 'n proses. Nou, persone kan begin deur die bemarkingskantoor te skakel om 'n afspraak te maak by my of Wilmarie. Ons bespreek dan daai dag die hele Kokanya model breedvoerig. Dan neem ons jou op die grand tour, soos ons sê. Uit op die oord waar jy dan nou die verskillende tipe eenhede kan gaan sien. Ons het 1, 2 en 3 slaapkamers, wat ons ook 'n modernisering van doen. En dan as iemand nou wil voortgaan met die lewensreg inkoop, dan het ons 'n toetree gesprek en daarna kan ons die okkupasiereg kontrak onderteken. Dan hanteer ons ook die behoeftes van die voornemende koper en weet soos byvoorbeeld hulle wil 'n gasop hê in plaas van 'n elektriese stoof, daai tipe van goed. En dit neem ons so 3 maande om die opgradering af te handel van die eenheid. Dan kan jy persoon wat jy wil hê en al die ander dienste en so. Sê my die ander fasiliteite daar by Kokanya, wat het jy alles? Ja, Kokanya het omtrent alles. Ons is baie trots op ons versorgingseenheid. Ons het 'n 45 bed en volle toegeruste versorgingseenheid eksklusief vir die lede van Kokanya. 'n Uitbreiding daarvan is ondersteuningsdienste wat hulle bietjie na die mense soos tuis sorg omtrent so hulle help die mense by die huise en ons het sopas ons versorgingseenheid uitgebrei met 'n 8 bed tydelike sorgafdeling ook. Ons het 'n gemeenskapsaal, goed soos opvoerings, kerkkore, kerkdienste. Dis my vraag, so is al sulke konserte en goeders wat gebeur. Al daai goeders gebeur daar by ons ja. Ons het 'n sportsaal toegerus met 'n gimnasium. Pleinbal, tafeltennis, al daai goed gebeur daar. Ons het tennisbaan, rolbalbaan, jukskeibaan, ons eie kiosk. So werklik alles wat jy aan kan dink is daar en dit word natuurlik nou ondersteun deur omtrent 24 klubs en verenigings ook. So wat betrokke is by Kokanya? Wat betrokke is by Kokanya? Ja. Alles bestaan uit die inwoners uit en hulle gee maar die bestaansreg vir daai klubs en verenigings ook. So byvoorbeeld in ons sportsaal het ons nou ons naaldwerk klap het hulle wintermark gehad en dis nogal iets om te beleef, jy weet. Ja. So die idee is om 'n gemeenskap te bou. Dis presies wat dit is. Andries Visagie en Anina Sauerman van Kokanya aftree oor baie dankie dat julle vanoggend by ons het. Draai kom maak dit en wanneer ek eendag 60 is en dit is so oor 10 jaar of so, dan gaan ek seker ek wil julle 'n lyfie en dankie dat julle vanoggend by ons het. Welkom. Nou ja, ons kyk nou nog ondernemings in die aftreebedryf, onder andere Weekbam aftree landgoed, daarna gesels Leon met hulle. Care in Midstream is trots op hulle span wat omgee vir die inwoners en uit hulle pad sal gaan om elke inwoner by te staan en te versorg. Met voltydse dokters aan diens, gespesialiseerde opgeleide personeel in palliatiewe sorg en hulle multidissiplinêre span aanslag, is dit beslis 'n uitsoek spesialis senior sorgfasiliteit.
Veelvoudige facette van ondersteuning en een verscheidenheid vlakke van verzorging verzekeren uitmuntende tevredenheidtellings. Zorgdiensten sluiten verzwakte zorg, ondersteunende levenszorg, palliatieve zorg, korttermijnzorg, thuisverpleegdiensten, as ook dementie- en Alzheimerzorg. Met die voordeel van die gerieflike ligging in Midstream, bied hulle inwoners een actieve verouderingfilosofie. Hulle geniet het om hier deel te blijven van een energieke gemeenschap wat sociale verbindings koester. Care in Midstream het een 79 praktijkcertificering wat ander faciliteite nie noodwendig het nie. Kortom, dis 5-ster gespecialiseerde seniorzorgfaciliteite. Methodist Homes biedt al meer dan 50 jaar bekostigbare, veilige en zorgzame accommodatie en diensten aan bejaardes. Die NPO is gefokus op aftreden en is trots op zijn ethos van gemak, zorg en deernis. Die verblijf en diensten wat door die groep aangebied wordt, soos hier bij Summerfield in North Riding, accommodeer inwoners van alle rassen en van alle godsdienstige denominaties. Hulle accommodatie bestaan uit onafhankelijke leef-, huur- en levensregeenhede. Die zorgaanbieding sluit middel- en verzwakte zorg, zowel als gespecialiseerde Alzheimer- en dementiezorg in. Met meer dan een half eeuwse ondervinding in die verzorging van bejaardes, het Methodist Homes een portefeuille van 14 dorpen, recht oor Gauteng en Noordwest-provincie. Die maatschappij het een rijk erfenis, waardoor die Methodiste Kerk gevestigd is en onderskryf hoge morele en ethische standaarden in die manier waarop dit sy bezigheid bedryf, maar wordt op geen manier financieel door die kerk ondersteun nie. Methodist Homes, moeitevrije aftrede met kwaliteitszorg en een verscheidenheid accommodatieopties. Die vriendelijke personeel gaan uit hulle pad uit vir inwoners, altijd met gemak, zorg en deernis. Duisende mans kan weens een medische toestand of ouderdom nie een suksesvolle erectie kry of behou nie. Daar is echter een eenvoudige oplossing, die Vacurect. Die Vacurect is een discrete medische vacuumapparaat wat betrouwbaar is en gebruik kan word sonder die neveneffekte wat dikwels gepaard gaan met pille en inspuitings. Die Vacurect is plaaslik ontwerp getoets en goedgekeur deur die Pretoria Urologiese Hospitaal en die Universiteit van Kaapstad. Dit het ook FDA goedkeuring en die CE-merk. Vacurect word wereldwijd verkoop en aanbeveel. Die nou reeds suksesvolle Wigwam aftree landgoed bestaan sedert 2016 en het die aftreekeuse van mense reg oor die land geword. Die oord bied geleentheid vir 'n aktiewe leefstyl, 24 uur versorging in 'n moderne sorgeenheid, as ook professionele tuisversorging. Die oord, geleë in 'n privaat dorp in Rustenburg, bied stabiele water, sanitasie en elektrisiteitsdienste, sodat jy jou aftrede kommervry kan geniet. Dit is fantastisch om te ervaren hoe die ontwikkelaarse visie van 2016 gegroeid het tot een succesvolle oord waar actieve aftreden niet net praatjes is nie. Met die landgoed reeds gevestig op 180 eenhede ontwikkel, word die uitbreiding op die terrein met fantastische uitzicht en die behoud van inheemse bome beplan. By Wigwam word al die wooneenhede op deeltitel verkoop met volle eienaarskap en daar is ook opties om net te huur. Wigwam aftree landgoed. Aftrede geskik vir die nuwe generasie. Ek sels met die manne van Wigwam aftree landgoed, Zak Engelberg, uitvoerende hoof en Chris Lee, oordbestuurder. Goeiemôre meneer. Môre man. Zak, toe julle is nou al ou bekendes hier by ontbyt. Sake, waar staan julle tans met die ontwikkeling van hierdie oord? Leon, ja, dit gaan eindelijk baie goed al by ons. Kijk, het is een ou vakantieoord, wat ons ontskakel het in een leefstijloord, ja. Vir boe 50's. En man, die levensstijl daar is ongelooflik lekker vir die mense, met alles wat daar is. Ons het alles van die vakantieoord behou, en die goed wat ons offer daar is, een haarsalon, is een eetsaal, is ek vat daar is een pool en een veerpilkie tafel, houtwerkstore, wat die mense, die inwoners in doen, meerbal, squash, jekskei, rolbal, was een dam vir visvang, ons het een kerk, conferenties wat al gehou word, funksies wat aangebied word. So ons probeer die hele tyd hierdie vakantieoord gevoel te hou. En as ek vat iemand soos my eie kinders, love it om by ouma en oupa te bly, want hulle kan daar rondry fietsen, golfkarretjies. Ja. Dis net 'n ongelooflike lekker leefstyl. Dit klink wonderlik. Chris, nou in die inset op praat julle van moderne versorging. Is versorging nou nie maar net versorging nie? Of is dit, maar wat maak dit nou modern nou juist? Ja, Leon, ja, versorging is versorging, maar dit gaan oor wat die persoon ervaar wat daai tipe diens nodig het. So by Wigwam is die versorging in klein groepe waar die routine
om elke individu gebou word. So, die gebou dikteer nie die routine nie. So niemand hoef 3:30 in die oggend gebad te word sodat almal skoon kan wees om 8:00 aan tafel te sit. Ja. Maar primêr egter doen ons die versorging binne in jou huis. So by Wigwam het ons nie 'n afdeling so in mooi Afrikaans vir assisted living nie. Oh, ja. Ons ons huise is so ontwerp dat ons die versorging daar in jou huis kan lewer. So by Wigwam hoef jy nie van een afdeling na 'n ander afdeling te trek indien jy indien daar 'n gesondheidsprobleme by jou ontwikkel nie. Dit klink fantasties. Chris, jy is nou al soveel jaar in die aftreebedryf. Wat se raad het jy aan die kykers van vandag? Jy weet, by Wigwam, al die nuwe intrekkers, of meeste van die nuwe intrekkers, het een ding in gemeen. En dit is, hulle sê, ons moes lank al gekom het. O ja, jy sien. Die mense bly te lank op die plaas of in hulle groot huise. Die meeste vertrekkers staan toegetrek. Hulle kom nie daar nie. Hulle kan nie weggaan nie, want wat van die swembad en wat van die tuin en wat van die huis? Ja. Aftrede is 'n blomtydperk. Hmm. Mens moet die tyd geniet. Jy moet 'n toetrek en gaan huis hê. Ja, is 'n mooi Afrikaans. Ja, so jy moet jy moet kan daardie tyd geniet. Hmm. So jy moet jou aftrede beplan. Nie net die finansies nie, natuurlijk, maar ook jou aktiwiteite. Ja. Wat gaan met my gebeur as my lewensmaat wegval? Waar gaan ek woon? Ja. Jy moet self jou plek kies waar jy gaan woon. Jy moet nie wag tot die kinders dit vir jou besluit nie. Ja. So beplan dit en kies jou plek by Wigwam. Dit klink natuurlijk die beste. Dit klink vir my dis die plek om te wees. Ja. Saak net, dit is reeds 'n suksesvolle ontwikkeling, maar wat word vir die oord in die toekoms beplan? Kyk, soos enige iets anders wat jy maak, die Engels het mooi sê sustainability of volhoubaarheid. Ja. So ons het die oord geregistreer as 'n privaat dorp. Ons het alle infrastruktuur wat ons self bestuur. Paaie, riool, ons het water, fontein, boorgate. Ons doen die instandhouding van die tuine en alles self. So wat ons, hoe kan ek sê, die bekommernisse wat jy beleef in 'n dorp of wat met die land of die munisipaliteit doen, probeer ons heeltemal wegvat. Laat daai bekommers nie vir jou daar sien. Wonderlik. Want dit is 'n ongelooflike frustrasie en jy het dit nie nodig, jy moet jouself geniet. So absoluut, dis wat ons doen en ons volgende fase wat ons beplan, gaan groenkrag ook, alles voor ingebring word, ons het kragopwekking, so ons mense weet nie van load shedding nie, bietjie frustrerend, want hulle dink, dit is die generator se kont af, maar absoluut, is 'n ongelooflike, lekker, volhoubare beplanning met die kwaliteit leefstyl wat ons mense wil bied. Wonderlik, die manne van Wigwam Aftreeland, gedankie dat julle draai kom maak het. Klink fantasties daar. Nou tyd vir ekonomiese sake en ons het dit gemis nogals terwyl ou David weg was. Kom ons luister. Nou, ek kry baie keer die geleentheid om met skole byvoorbeeld te gepraat of met mense te praat oor die ekonomie en 'n paar goeders. En ek het die afgelope week was ek by skole gewees en ek het 'n paar dinge kwyt geraak. En een van die goed waaroor daar nog baie reaksie was, is die opmerking wat ek gemaak het dat dit goed is as besighede bankrot gaan. En ek gaan dit herhaal. Dis 'n goeie ding indien 'n besigheid tot net gaan en 'n besigheid gelikwideer word. Daar's natuurlik 'n slegte aspek ook daar. Die slegte aspek is dan is dat mense verloor hul werk, die besigheid gaan tot net, die belastinginkomste potensieel kom onder druk, dit gaan met hartseer en swaar kry gepaar. So 'n besigheid wat ten gronde gaan is eintlik 'n slegte storie, maar is 'n goeie storie as mense na die groter konteks daarvan kyk. En die goeie rede vir 'n besigheid wat ten gronde gaan is dat, onthou nou, om enige besigheid te bestuur, het jy 'n klomp kapitaal nodig. En kapitaal is 'n baie skaars kommoditeit in enige ekonomie. So die entrepreneur wat 'n klomp kapitaal onder sy beheer het en 'n bestuur besigheid met hierdie spesifieke kapitaal en hy kan dit nie goed doen nie, beteken dat daardie besigheid moet uiteindelik gelikwideer word. En as daai besigheid gelikwideer word, wat dan gebeur, is hierdie skaars kapitaal kry dan die geleentheid om deur iemand anderster aangewend te word en hopelik kan hierdie ander persoon iets beter doen met hierdie skaars kapitaal. So en dis 'n kenmerk van 'n baie goeie en 'n suksesvolle ekonomie. 'n Ekonomie wat voortdurend besighede laat bankrot gaan en daarom is dit 'n slegte idee om allerlei maatreëls in plek te stel om te verhoed dat besighede bankrot gaan. Maar terselfdertyd wat mense ook nodig het, is voortdurende nuwe besighede wat tot stand moet kom. En dis 'n kenmerk van 'n suksesvolle ekonomie. 'n Ekonomie wat voortdurend vernietig en 'n ekonomie wat voortdurend skep.
En dit is een teken van die economie wat goed en sterk groei, ontsla raak van die ou hout en voortdurend nieuwe blare en nieuwe uitlote stoot en na die boom wat ons noem een suksesvolle en een goeie, groeiende, sterk economie. Nie sake is volgende en ek sien uit om met Pieter de Tooi te gesels. Pieter de Tooi, ek hoop jy het my gemis. Baie, Dawie. Ek wil elke saterdag, jy weet, hanker ek na ons gesprek, as ons het nie het nie. Jy sê nou ek is 'n aardskapitalist. Van die lig af gewees, ja. Maar dis heeltemal korrek wat ek gesê, besighede moet bankrot. Nee, dit is natuurlijk nou vir jou luister wat jy praat, toe jy nou verwys na wat 'n goeie ekonomie maak, wat 'n funksionele ekonomie, hoe dit moet lyk. Jy weet, en die president se toespraak donderdag aand sluit baie mooi daarby aan, want ek onthou 2 jaar terug het hy by 'n staatsrede in die Kaapstadse stadsaal, wat jy onthou die parlement het afgebrand. Ja. Is nog nie herstel nie, het hy baie sterk uitsprake gemaak oor die rol van die private sektor. En het is 2 jaar gelede al vertolk as die president wat vorentoe probeer beur en hoe probeer losbreek aan die ideologiese kettings wat hom vashou. En toe moes hy baie vinnig sy woorde terugtrek, want sy alliantievennote het hom gekap. Nou, donderdag aand het die president die parlement geopend, wat nou verby is, en hy het ek dink 'n baie goeie toespraak gelewer waarin hy duidelik gemaak het dat ons grootste probleem is werkloosheid en swak ekonomiese groei en dat die nuwe regering, hierdie koalisieregering, die regering van nasionale eenheid alles gaan moet doen om werkskepping aan te moedig. En hoe doen jy dit? Jy doen dit deur private ondernemerskap te ondersteun, want dit stimuleer die ekonomie. En hy het al vir my 'n baie basiese ekonomiese les daaruit ingesit, Dawie, wat nie net vir ons was nie, maar ook vir die alliansievennote was, wat sê wanneer die ekonomie groei, skep jy werk. Wanneer jy werk skep, takel jy armoede. En as jy armoede takel, dan raak die verdeling tussen mense kleiner. As die ekonomie nie groei nie, skep jy nie werk nie. Weet, so hy het so probeer verduidelik en dit was my betekenisvol. Nee, natuurlik. Ek hou van die klem meer op ekonomiese groei en so. En ek hou nie van die idee van werkskepping nie. Werkskepping is 'n gevolg. Dit moet nooit die doel wat wees nie. Maar ek hou daarvan. Daar is een of twee goeie wat 'n verskil met die president. Byvoorbeeld, een daarvan is om die BTW mandjie, die goed wat vrygestel is om BTW. Dis 'n verkeerde ding om te doen. Dis heeltemal, maar dis 'n ander gesprek. Wat ek vir jou eintlik wil meer oor vra en wat vir interessant is, dit is so half op 'n manier staan dit vir my nogal uit, is dat almal wat deel is van die sogenaamde regering van nasionale eenheid, al hierdie oppositiepartye wat nou deel is van die regering, ewe skielik klap hulle hande en het hulle net goeie woorde te sê vir die president. Dis so, dit staan nogal half uit. Dit was opvallend, jy weet, so wat vir my weer daarby aansluit is, weet, 'n paar keer het die kameras geflits op DA-ministers wat in die verlede ontsettend krities oor Ramaphosa was en wat enthousiasties hande geklap en geglimlag het. Nou, dit is 'n funksie van verlede week se kabinetslegotla. Die inligting wat ons sedertdien gekry het was dat die gesprek was eintlik baie gemoedelik daar, weet. Die geleentheid of die moontlikhede vir kompromis, vir gedeelde waardes, gedeelde beleid, is eintlik baie groter as wat al twee kante gedink het. En ek onthou ons het daar gepraat, terwyl die hoogtepunt van die onderhandelings na afloop van die verkiesing, weet, jy praat met die ANC mense, jy praat met die DA mense, en daar was 'n verwydering tussen die twee kante gewees, en uit gesprekke destyds was het al duidelik dat, as die ANC met mekaar praat, gaan hulle besef dat daar meer gemene grond is waarop hulle beleid kan bou. En het lyk asof dit gaan gebeur. Nou, die enigste partij wat werklik waar die tel in hierdie regering is die ANC en die DA. En het lyk asof hulle mekaar probeer vind. Byvoorbeeld, die president het 'n groot toegewing gemaak oor nasionale gesondheid. Ek word precies die punt nou gemaak. Die skerppunte van nasionale gesondheid is afgesny. Die skerppunte, dis precies dit. Hy het gesê, ons kan kompromis bereik. Ons kan 'n kompromis aangaan. Ons kan gemene grond kry. En dis toch 'n positiewe ding. Jy weet, so, wanneer ons behoorlike beleidsgesprekke kan voer, dan gaan die land vooruit gaan. En het lyk asof ons aan die rigting ingaan. Hulle is besig om 'n span te bou. Natuurlik gaan daar haakplekke wees. Ons moet nie nou naïef wees om te dink dat, weet, hierdie ideologiese vyande wat vir so lank teenoor mekaar was, gaan nou dadelik alles gaan maanskyn en rose wees. En so daar gaan wees. Maar die tekens is goed en het lyk asof die president bereid is om definitief, oor goed soos nasionale gesondheidsversekering, wat ons al bespreek het, wat die ekonomie kan vernietig, kan hy sien wat die realiteit rondom dit is. Hoorie, dit is altyd heerlik om jou te gesels. Dankie dat jy weer een keer vanoggend by my 'n draai gemaak het. En aangename kennis, hoor. Aangename kennis, ons mekaar so lank klas gesien. Daar's net een ding wat ek wil sê en dit is nou dat dit so goed gaan met die land, weet ek nou nie meer wat ek en Pieter nou in die toekoms weer gaan gesels nie. Want ons was altyd so lekker krities geweest. Maar hoor dit ook al sê, ons sal iets vind om oor kwaad te wees. Terug na ons sake fokus oor aftrede en ons wys vir julle 2 mooi aftredeorde en daarna gesels Shaline met Pieter van der Westhuizen van Afbop. We'll be right back.
Groenkloof aftree oort in George is geleë aan die voet van die pragtige Outeniqua berge, reg by die see. Hier groet hulle nog met die hand en bied volkome gemoedsrus in die tyd van jou lewe wanneer jy dit die nodigste het, met leefstylfasiliteite, behuising, dienste en versorging aan mense bo 50. Groenkloof George spog tans met 5 gevestigde oorde aangrensend aan mekaar. Hulle bied soos by al die Groenkloof oorde in die Suid-Kaap, die keuse tussen voltitel of lewensreg eienaarskap, met huise van verskillende groottes en lae heffings. Bystandswoonstelle verskaf 'n gerieflike tussenin versorgingsopsie, iets wat nie baie oorde bied nie. Met 20 jaar se ervaring bied Groenkloof kort, oorgangs en 5 langtermyn versorgingskeuses aan inwoners, met die opsie om 'n versorger aan huis aan te stel ingesluit. Die hoog aangeskrewe Groenkloof Rehabilitasie en Sipakite Hospitaal is gerieflik op die terrein geleë vir inwoners wat rehabilitasie benodig. Groenkloof streef daarna om 'n gemoedelike, huislike familieomgewing te skep waar verhoudings kan floreer. 'n Aktiewe aftrede is die geheim tot gesondheid en die Groenkloof oorde bied juist dit aan inwoners. 'n Keuse van 'n magdom aktiwiteite om aan deel te neem, soos elkeen dit sou verkies, met die bykomende voordeel van 'n pragtige omgewing. Besoek hulle gerus en gesels met die inwoners self om eerstens te hoor hoe lekker dit is om by Groenkloof af te tree. Met 20 jaar se ondervinding in die aftreeoordbedryf het Groenkloof diep spore getrap in die aftreeoordontwikkeling met 7 gevestigde aftreeoorde, as ook verskeie wat nog moet volg. Word deel van die meer as 1000 families wat reeds Groenkloof hulle tuiste gemaak het en beleef hoe lekker aftrede kan wees. ATKV 9 ster Klein Kariba met sy kenmerkende Bosveld Natuurskoon lê in die UNESCO erfenisgebied van Waterberg Biosfeer. Dit grens aan die ATKV Klein Kariba vakansieoord en is naby Bella Bella geleë, slegs 'n uur se ry vanaf Pretoria. Dit beslaan 44 hektaar binne 'n beveiligde sekuriteitsarea van 83 hektaar met genoegsame groen areas met klein wild soos njalas, rooibokke, klipspringers, duikertjies en 155 verskillende voëlsoorte. Pragtige bosveldbome is volop. By 9 ster Klein Kariba is die ontwerpstyl van die geboue 'n kontemporêre interpretasie van historiese Laveldse plaasargitektuur wat mooi inskakel by die omgewing en landboukonteks. By 9 ster Klein Kariba is ons in die baie bevoorregte posisie om ATKV as ons ontwikkelingsvennoot te hê. Verder is ons onafhanklik van munisipale dienste. ATKV 9 ster Klein Kariba se sorgsentrum is operasioneel. Tuisversorging is ook vir alle inwoners beskikbaar met 'n 24-uur noodknoppie diens. By ons kuier vandag Pieter van der Westhuizen, hy is die hoofbestuurder van Afbop Begrafnisdiens. Pieter, baie welkom. Begrafnisdiens, dis nou waarvoor ons vir Afbop ken. Maar hoe pas dit nou in by aftreebeplanning? Wil 'n mens nou al daarin dink? Ja, so 'n bietjie pause aftrede beplanning, as jy nou mooi daaroor ding. Ja, ek dink beplanning is belangrik, of dit nou vir aftrede is of vir jou begrafnis of die voorsiening vir 'n begrafnis, want dit skep gemoedsrus. Mien is daai beplanning nie gedoen is nie, moet ander mense daai besluite vir jou neem as jy nie meer daar is nie. En dit is hoekom dit belangrik is om daarvoor te beplan. Ja. Nou, waarom is begrafnisversekering jy tog gesê sodat ander mense nie daai besluite vir jou hoef te neem nie, maar wie moet almal sulke tipe versekering koop? Ja, kom ons begin. Hoekom moet jy dit nodig? Ja, wie moet dit koop? So jy het nodig want jy het kontant nodig. Niemand gaan jou begrawe as daar nie geld is nie. Dit is 'n probleem vir families as daar nie voorsiening getref word vir dit nie. So is belangrik dat enige persoon wat moet begrawe word en dit kan van jong tot oud wees. Ek meen, ons wil nie daaraan dink nie, maar enigiemand kan dit oorkom. So hier daai finansiële beplanning of daai kontant nodig om dit te doen. So dis belangrik dat mense kyk na daai tipe van versekering. Weet jy nou die tipe van begrafnisversekering wat ons bied vir ons kliënte? Kyk, hier is die dekking wat ons gee na 2 jaar as die persoon op ons polis verseker was, gaan kry 'n klomp gratis voordele soos ons gee vir die gratis reëlings en uitvoer van daai begrafnis. Hulle kry 'n gratis spesifieke gratis kus. Ons gee die vervoer vir hulle gratis. Hulle kry R3000 afslag op 'n grafsteen, R3000 afslag op 'n verassing, kry R3000 kontant om jy iets te
deel te help met die reëlings. So dis nogal belangrik om daai dekking in plek te hê en ek sê ja, ons is al 'n spesialis in dit vir meer as 'n eeu. So ja. En weet jy wat mense van julle sien in, weet, in bemarking en so in media is dat julle dit ook regtig met empatie doen. Julle gee regtig om nie net vir die mense nie, maar die mense wat agterbly. Die verskil tussen begrafnisversekering en lewensversekering. Ja. So ek vroeg gesê die kontant gedeelte is belangrik. Nou begrafnisversekering betaal gewoonlik na 48 uur uit. Soos jy 'n dokumentasie vir jou versekeraar gegee het wat jou gedek het, betaal dit binne 48 uur uit, so dit maak kontant beskikbaar vir die begrafnis. Die ander belangrike ding is jy kan meer as net jouself op daai polis sit. Jy kan jouself, jou vrou, jou kinders, ouma en oupa, pa, ma, skoonouers, as jy hulle wil opsit. So jy kan, daar's 'n verskeidenheid van mense wat jy onder hierdie polis kan dek. En dan is die limiete gewoon 'n bietjie laer as wat jy kry onder 'n gewone lewensversekering. En daar is nie mediese onderskrywing nie. So daar is gewoonlik 'n 6 maande wagperiode op die begrafnisversekering. Wat so 'n bietjie anders te maak as lewensversekering. Ja. Begrafnisopsies, wat is dit wat julle alles aanbied? Want daar is nou verskillende dinge wat 'n mens kan doen. Jy hoef nie net meer soos ons tradisioneel ken, begrawe te word in 'n gat in die grond nie. Ja, natuurlik. Ek meen, jy moet seker 'n bietjie onderskeid tref tussen die diens, gedenkdiens as ons wil, en dan wat met die liggaam gebeur daarna. So, daar is verskeie opsies, dis die tradisionele begrafnis, ter aarde bestelling, nou gat in die grond is, soos jy daarna verwys, of 'n verassing, wat het stadig gewild geraak oor tyd, maar ek meen, dit mag gekom as gevolg van spasie, spasieprobleme en om 'n alternatief te skep. En ons het onlangs nuwe tegnologie ingebring, wat verwys word na aquamation, waterverassing en aanhalingstekens, wat maar chemiese proses is, waar ons die liggaam dan oplos in water en chemiese bestanddeel en dan die oorblyfsels, die as, as ons daarna kan verwys vir die familie, dan terugbesorg. Maar ja, dit is die opsies wat beskikbaar is. Pieter van der Westhuizen, dankie dat jy vanoggend met ons kon gesels het en dankie dat julle so mooi kyk na mense wanneer hulle dit die nodigste het. Baie dankie. Leon en Estelle gesels net hierna oor haar volgende sake fokus. Is nooit net 'n naam nie. 'N naam, 'n reputasie word gemeet nie aan wat dit sê nie, maar aan wat dit doen. Beskerm jou besittings en verseker jou finansiële toekoms. Kontak ons. Ek gesels met die nimmerlike Estelle van Staden, een van ons besige projekbestuurders. Estelle, waar is jou volgende fokus, waaroor gaan dit? Wanneer word dit uitgesaai ook? Ek gaan weer 'n bietjie fokus doen oor opleiding en onderrig en hy word uitgesaai die 28ste September. Fantasties. Dis gewoonlik een van ons belangrike fokusse. Absoluut. Maar het jy nie vroeër jaar een? Ek het ja. Maar weet jy dat dit is so belangrik vir die mense om te sien wat se instansies en wat se opleiding en onderrig is beskikbaar. Ja. Laat ons besluit het om 'n tweede program te doen. So maklik so nou ja, kontak vir Estelle vir uitstekende televisieblootstelling hier op ontbytsake en nou eers terug na Corlie. Nou die Saronsberg Shiraz is 'n heerlike rooiwyn en ook die perfekte pasmaat vir my kos vandag. Nou kyk, 'n goeie rooiwyn en lamsvleis loop behoorlik hand aan hand. Nou in plaas van opgekookte groente maak ek geroosterde groente. En moet my asseblief nie verkeerd verstaan nie, ek hou net so baie van boereboontjies en pompoen, maar hier beïndruk jy vandag net jou gaste met so 'n tikkie moderne groente. Nou ek noem ook altyd dat jy die groente vooraf net gou blancheer of stoom of so effe sag bietjie kook. Nou dit verminder die roostertyd en dan lyk als nog net so vars en behou natuurlik sy kleur. Nou verder is al wat jy nodig het, olyfolie, sout en peper. Nou hierso voor my en ek het nie spesifiek gegaan met groentes wat by mekaar pas nie. Ek het eintlik net gekyk na watse kleure kan ek alles op hierdie bord sit en dit is presies wat ek gedoen het. Ek het hierso rooi eie, ek het baba murgpampoentjies, ek het rosa tamaties, ek het sommer daai klein baba worteltjies en dan het ek 'n eiervrug of brinjal soos jy hom kan ken. Nou dan net vir ekstra lekkerte het ek baba
aardappels gevat, ek het dit sag gekook en dan het ek dit nou hier in die halfte gesny en ek het dit net so in die bak gesit. En dan al wat jy doen, jy gooi lekker mildelik bietjie olyfolie oor en dan kan jy nou natuurlik iets soos 'n paar geheime bestanddele, iets soos 'n timie en dalk 'n vir, jy weet 'n pekanneut en net opkap en nie ingooi. Ek gebruik vandag graseie en dit gooi ek net daarin en dan my ander bestanddeel is gerasperde of daai fyn parmesan kaas en dit gooi dan nou lekker so oor en jy gaan hom net so 'n goeie meng gee. En dan gaan ons hom nou net hier uitgooi op die roosterpan en dan gaan ek dit in die oond sit. Nou kyk, dit is nou 'n behoorlike bederfete en soos julle my ken, is dit altyd vinnig, maklik en eenvoudige kos en bestanddele. Nou as ek terug is, dan dien ons al hierdie heerlike kos op. Dis my beurt met die kleertannie. Ek skuis, ek maak 'n grappie, nie die kleertannie nie. Die enigmatiese Linet beurt te gesels. Dankie Leon ook vir my lekker om met jou te praat. Hoorie, jy het nou al jou aanbod. Ons het nou laas het jy nou ons nou gekleer. Jy ons is in 'n kleerkategorie gesit. Nou maar jou aanbiedings intussen al baie uitgebrei. Dit vertel ons 'n bietjie daarvan. Kyk, ek het aanvanklik begin met die lewe in vol kleur. Ja. Die venster tot jou persoonlikheid. Maar dit stop nie daar nie, want jou gedragspatroon het 50% met jou temperament te doen. Maar jou emosie het 50% met jou liefdestaal te doen. Of in die koöperatief noem hulle dit die motivering deur waardering. Ja. So, jy kan eintlik eers iemand help as hulle hulle self ontdek het en hulle emosionele tentjie is vol. Oh. Dan, van daar af, gaan ons na die volgende stap toe. Dan leer ons mense hoe om 'n lewe van sukses en 'n gees van uitnemendheid te hê. En van daar af gaan ek na die volgende kursus wat mense leer hoe om veerkragtig te lewe. Veerkragtig, resilient. Ja. Ja. So dis maar basies die kursusse wat ek doen. Dan is daar ook ander kursusse wat maatskappye my vra wat hulle wil hê ek moet aanbied, dan berei ek voor en dan bied ek dit nou spesiaal vir hulle aan uniek. Natuurlik. Maar dit begin tog by selfkennis. So hierdie goedjies voordat dit in 'n korporatiewe omgewing. Dit is tog dis baie belangrik vir mense om hulle self te ken om in 'n werksomgewing te kan funksioneer nie waar nie. Kyk Leon, as 'n mens nie jouself ken nie, dan vergelyk jy jou gewoonlik met ander mense. Ja. Dit bring teweeg dat daar soveel mense daar buite is met 'n swak selfbeeld. Onnodig. Want as jy weet wie jy is, bly jy in jou baan. En as jy in jou baan bly, beweeg jy nie in ander mense se bane in nie. Ja. En jy vermy sodoende konflik. Ons moet dit dalk vir die taksies sê dan. Nee, dit is daar byvoorbeeld nou verskillende, ek vra namens 'n vriend. Is daar byvoorbeeld verskillende kleure van verhoudings wat lekker as ons nou spesifiek praat van die kleure in verhoudings wat beter 'n kombinasie kan wees. Kom ek sê vir jou wat 'n mens moet onthou, jou geel en jou groen mense is jou verhoudingsmense. So uit die aard van die saak gaan hulle makliker aanklank vind met mekaar. Maar dan gaan ander goed van die treinspoor afval. Ja. Nou met die rooi en die blou is hulle weer taakgeoriënteerd, so dan gaan hulle ander uitdagings hê. Daar is eintlik nie iets soos hierdie ene trou met daai een en is beter nie. Elke huwelik is 'n uitdaging. Elke werksopset is 'n uitdaging. Die enigste manier hoe jy sinvol in verhouding kan staan is om te weet wie jy is en vir jouself lief te wees, want jy kan nie lief wees vir iemand anders as jy nie lief is vir jouself nie. En dan om met ander te werk en in hulle temperamente in te werk en nie vanuit jou temperament nie. Ja, nie ware woorde. En nou as jy nou hierdie kursus aanbied, weet ek ons almal het nou al was nou al in 'n werksomgewing so in daai so tipies sit jy as delegate vir die dag daar nou en nie almal is altyd lus om daar te wees. Ja, maar kyk, jy moet nou verstaan. Ek ken mos nou temperamente. Ja. So ek weet dat 70% van daai mense is klaar kwaad voordat hulle daar aangestap. Ek weet dit mos. En ek ken temperamente en ek weet hoe temperamente mense waarneem as jy instap. Hulle oordeel jou nog voordat jy jou mond oopgemaak het. Maar hier is die geheim. Die geheim is jy moet weet hoe om met daai mense te werk.
En as dit 12 minute, ek kan dit optel en so na 12 minute dan is dit gewoonlik gebreek. Want jy het gesort. Ja. Net ek los jou vir Dawie, is lekker met te gesels. Ontbytsake nooi onafhanklike, voornemende en huidige sangers om deel te neem aan ons bitterlekker nuwe talent inisiatief in samewerking met die Jopiefees op Saterdag 27 Julie by die Voortrekker Monument in Pretoria. Om in te skryf, stuur 'n WhatsApp met jou liedjie of video na die nommer op die skerm. En kom sing jou liedjie op die bitterlekker nuwe talent kuierverhoog by die Jopiefees. Daar is 'n R25,000 kontant prys op die spel, as ook die geleentheid om jou liedjie op die Jopiefees se hoofverhoog te sing daardie aand. Eie musiek bied verseker 'n binnebaan. Ontbytsake is beskikbaar op vele sosiale media platforms. Onder andere Facebook, Instagram en YouTube. Volg ons gerus en laat hoor van julle. Ons het nou al 110,000 volgers. Volgelinge. Volgerslinge. Volgerslinge op ons Facebook. Kan julle dit glo, hè? Nou aan die kykers wat nou nog nie aan ons sosiale media volg nie, onthou julle mis soms baie belangrike nuus. Ja, absoluut. Soos byvoorbeeld dat Ontbytsake en die Beloved Kleinteater 16 Julie 'n groot donasie aan die Theater Bystandfonds of die TBF gemaak het. Die fonds is die enigste kuns- en vermaak bystandfonds in die land en dit maak 'n groot verskil in akteurs en kunstenaars se lewens. Ja, die bekende aktrise Liz Meyring, een van die TBF bestuurslede, het die cheque van 37,000 bokke in ontvangs geneem en ons weer herinner aan hoe die belangrikheid van die kunste. Absoluut. Nou, verlede week se kuier met die akteur Charlton George, het ons soveel mooi boodskappe ontvang en dit het vir Suzanne Pike liries geïnspireer. Sy skryf mooi: Annika het soos 'n diep pink bougainvillea blom die vaal wintersoggend opgehelder. Lieflike Charlene, immer elegant, professioneel en innemend, het getrou gesprankel. Ek is... En dan gaan sy voort en sy sê, Leon, met sy kuifie parmantig in die wind, saam met ons kykers meegevoer het dier die roerende voordrag van Eugène Marais sy winternag, dier die veelzijdige en beminde akteur en ateliergas. Charlton George. Nee, dit was mooi, David. Ek moet vir jou sê. Winternag is seker die mooiste gedig. Absoluut. En ek sê met jou saam. En sy sluit af met, en Corlie se watertand beef wellingtons. Sal enige vegetariër bekeer. Ons het nou Dawie se pittige charme gemis, maar steeds 'n puik episode van ons geliefde ontbytsake. Pittige charme, hè? Pragtig. Baie dankie, Susan. So mooi geskryf. En nou terug na sake en ons kyk na IIE Vega School en daarna gesels Charlene met hulle. Vega School is vernoem na die helderste ster in die Lyra-konstellasie. Daarom staan Vega-docente bekend as navigators en bied strategiese leiding in kreatiewe rigting in teenstelling met blote verspreiding van inligting wat passief opgeneem word. Vega het ontstaan vanweë die verskuiwing in die wêreldwye paradigma. Konvensionele bemarking en reklame beweeg nou na die samehang van ontwerp, handelsmerkbou en besigheid. Hulle bied IIE voorgraadse en nagraadse kwalifikasies in ontwerp, handelsmerk en besigheid. Vega Navigators is almal hoogs gekwalifiseerde akademici met professionele bedryfservaring. Studente wat hier registreer, sal toegerus word met tydlose vaardighede wat baie gewild is onder werkgewers en hulle sal in staat wees om sinvolle en effektiewe loopbane te volg, ongeag van hoe die werksomgewing verander. Vega School, die enigste hoër onderwysinstelling met handelsmerkgerigte IIE-grade. Kwalifikasies bevat ook ervaringskomponente waar studente in spanne werk om werklike uitdagings saam met kliënte aan te pak. Ek het groot ontzag vir kreatiewe mense, mense wat kan mooi maak, mense soos Marita Verwier, het sy vir my gesê, en Dumiso Twala, wat vanoggend hier is, van IIE Vega. Baie welkom hier so julle. Marita, vertel eers vir ons, wat doen IIE Vega? Wie is julle? Waar is julle? Goed, so ons is IIE Vega. Ons is Vega as 'n privaat tersiêre skool in die Independent Institute of Education. Die IE is 'n privaat tersiêre instansie, die grootste in Suid
Suid-Afrika. Ons is geakkrediteer deur die CHE, Council on Higher Education, as ook die Department of Higher Education and Training. En die IE Vega vier hierdie jaar hulle 25ste bestaansjaar, so dit is iets om op trots te wees. Ja, dit is iets om op trots te wees. Ja. Julle het al julle papiere, julle is gesertifiseer. Ons is gesertifiseer, hulle kan na ons toe kom. En de Miso, waar is julle kampusse geleë? Alright, ons het 5 lieflike kampusse, ons het in Pretoria, Johannesburg, as ook in Durban, en Kaapstad. Ons het ook 'n online campus, of kampus, vir diegene wat werk, as ook na IES wil studeer. So, ons het 5 lieflike kampusse. En wat soort tipe kwalifikasies kry mens? Nou, wat kan mens alles by julle kom leer? So, ons het IE kwalifikasies, ons begin by hoër sertifikaat in creative development. So, dit is dan nou tipies vir die skoolverlaters wat nie noodwendig weet wat hulle wil studeer of as hulle dalk 'n universiteitsvrystelling gehad nie. So na hierdie sertifikaat kan hulle dan ingaan om 'n graad te studeer. Dan het ons AI ontwerpsgrade en brandgrade. So ons ontwerpsgrade sluit in kommunikasieontwerp, user experience design, game design and development, as ook interieurontwerp. Ja, so dit is ons designkant en ons brandkant het ons BCom digitale bemarking, BCom strategic brand management. En dan, daar is nog 'n lys, en dan het ons ook 'n IIE BA graad in Strategic Brand Communication. En dan het ons ook die IIE het ook nagraadse kwalifikasies, honeurs, meestersgrade en doktorsgrade. Ja. Wow. Ja, so almal is welkom om te gaan kyk op ons webtuiste as julle meer wil weet oor wat elke graad behels. Ek is uit asem net van luister na jou vir alles wat julle aanbied by Vega. Ja. En die meso, jy's nou 'n studente adviseur. Ja, wat maak Wat maak IIE Vega anders as ander privaat instellings? Wat maak julle so uniek? Baie. Ons is onderrig in brand business en design. Ons gee baie studente die geleenthede om op ons game jams as ook as brand activation en brand challenge. En hulle kry maklik werk. Hulle is op 'n goeie werklikes met regte kliënte om te werk. Hulle is goed. So hulle leer om met kliënte te werk voordat hulle in die werksmag uitgaan. So dis 'n lekker interdissiplinêre projekte wat ons vir hulle bied sodat hulle met verskillende kwalifikasies kan werk en dan ook 'n gevoel kry van hoe is dit in die industrie eendag. Ja. En vind julle dat 'n mens as jy mens instap by IIE Vega dalk 'n bietjie oorweldig voel. Jy weet dit vat mense 'n rukkie om gewoond te raak daaraan. Maar die ding is ook studente kom soheen toe om te leer. So dis wat ons doen. Ons leer hulle om kreatief te dink. Ons leer hulle om critical te think op hulle eie en om selfvertroue te hê. Ja. So ja. As mense nou wil uitvind oor julle oor IIE Vega, wat moet hulle doen? Hoe maak hulle? So hulle kan skies. Jy kan mis, okay. ons is so opgewonde. Ek kan sien. Okay, kom ons speek een, Marita. Okay. Goed, nee, so hulle kan, ons het alles is online op ons webtuiste beskikbaar, maar ons het ook 'n open dag wat ons Vega Day noem. Ons het nou die 3 Augustus se oop dag. So ons is baie opgewonde oor dit op al vier ons kampusse en ook online sosiale media om al die spesiale dae dophou wat ons aanbied, ja. Ja. En die Miso, baie dankie dat julle kom kuier het. Marita, baie dankie dat julle hier was. Ek kan sien julle bars van opgewonde. Ja, nee, dit is wonderlik. Ons smal ons werk. Ons is baie geseënd om daar te kan. Baie dankie. Baie dankie vir die kliënte. Plezier. En nou vir nog 2 besighede in ons sake fokus, CSN en Manzi Water. Nie net die CSN, die wêreldleier in drastiese gewigverlies en diabetes remissie nie. Maar die effektiwiteit en veiligheid van die program is ook bewyse in 'n kliniese studie wat in die World Journal of Diabetes gepubliseer is. Verloor 5 tot 10% van jou huidige liggaamsmassa in die 10 dae detox tydperk sonder oefening of hongerpyne. Vir diegene wat die bystand van 'n groep mense verkies om weg te spring met hul gewigsverlies reis, bied CSN vetverlies wegbreke en vakansies aan onder leiding van ons CSN leefstylafrigter en 'n geregistreerde dieetkundige. Dit word gehou by die beeldskone Mount Sheba, sowel as by die All Seasons Boutique Hotel in Pretoria. CSN is die oplossing tot jou gewigsverlies stryd. Ons behandel die oorsaak van jou gewig en nie die simptome soos die mediese en farmaseutiese industrie doen nie. Bekom die wonderproduk vandag deur ons webtuiste en Facebookblad te besoek. Ons inbelsentrum is ook oop 365 dae van die jaar.
Manzi Water, 'n betroubare verskaffer van veilige, skoon drinkwater met omgewingsvriendelike hervulopsies wat jou help om geld te bespaar, het tans meer as 100 winkels in verskeie provinsies in Suid-Afrika, nes die een by die Meadowdale winkelsentrum. Met die toenemende vraag na veilige, skoon drinkwater is hulle grootste fokus bekostigbare hervulwater en gebottelde water. Hulle bied ook gewone of gegeurde lae-kalorie vonkelwater, 100% suiwer vrugtesappe, vrugtesapkonsentrate, waterdispensers, ys, asook verskillende geure rooibos ystee wat binnekort by uitgesoekte winkels beskikbaar sal wees. Manzi Water lewer ook 'n beduidende bydrae tot plaaslike gemeenskappe deur werksgeleenthede te skep en 'n stabiele bron van inkomste vir honderde gesinne te verseker. Opkomende entrepreneurs wat geleenthede ondersoek om 'n volhoubare verskil in hulle gemeenskappe te maak deur omgewingsvriendelike en bekostigbare hervulopsies te bied en by Manzi wil aansluit, kan meer inligting versoek by info@manzi.co.za. Daarmee dan die einde van vandag se sake fokus. Baie dankie aan al die besighede wat deelgeneem het. Nou, ek moet seker ook eendag van 'n tyd begin besluit of ek in die bos of langs die see wil aftrek. So maar kyk, ons kyk nou eers na Vleis Sentraal, 'n groot naam as dit kom by veilinge en daarna gesels Dawie met ons gas Lenet Beer. Vleis Sentraal is een van die grootste lewende hawe maatskappye in Suid-Afrika. Hulle doen bemarking van lewende hawe en is bekend vir uitstekende, eerlike en vriendelike diens, asook deeglike en goeie naverkoopediens. Hulle verkry die maksimum waarde van vee, wild en eiendom vir beide die koper en verkoper met billike bepalinge en voorwaardes. Die gebruik van toptegnologie verseker 'n vinnige en akkurate diens. 'n Gemiddeld van 1700 veilinge word jaarliks deur Vleis Sentraal gehou, wat hulle as 'n professionele bemarker en kenner op die gebied van veilinge onderskei. Ontbytsakeprojekbestuurder Estelle van Staden doen 'n sakefokus oor onderrig en opleiding en nooi alle instansies wat hierby betrokke is om deel te neem. Dit sluit in van kleuters, laer en hoërskole tot tersiêre fasiliteite en word op 28 September uitgesaai. My beurt om met Lenette gesels. Ek sien uit. Ek sien ook baie uit. Ek wil net vir jou vra, né? Ek is mos blou. Die blou is mos meer 'n intellektuele tipe. Jy praat mos nou twak, jou rakker. Jy is geelrooi, Dawie. Want jy hou van pret, jy hou van avontuur, maar jy hou ook dat goed gedoen moet word op jou manier. So jy leef jou lewe tussen hierdie prettige geel mense en hierdie kragtige rooi mens. Kragtige. Ek hou natuurlik baie van jou geel kant. Geel kant. Ja, want ek self is mos geel. Jy kom ons wees maar jy is ook nou maar net mens. Hier. Net mens. Nee man, wag. Ons praat oor jou. Ja. Ek wil weet, jy het nou hierdie nuwe platform, né? Ek het so volkie oorvleit van 'n nuwe platform. Ja. Wat nou klomp goeie is 'n een-stop media winkel. Is dit reg? Luisterie. Kom ek sê vir jou, Dawie, as daar nou iets is wat my opgewonde maak, is dit dit. Ek wil hê mense moet by een plek kan ingaan en alles daar kry. Of dit nou gaan oor kinders, die platform is gebou op temperamente, verhoudings, geloof en emosie. En onder daai goed is daar al 183 video's opgeneem. Wat? Kyk Dawie. Wat 'n mens hoor, onthou jy net 34%. Maar wat jy sien en hoor, 73%. So dit is ongelooflike inhoud. So of jy nou wil trou en jy het nie iemand wat jou in die huwelik kan bevestig nie, dan gaan jy na daai platform toe. Of jy probleme het met jou kinders soontoe, met jou huwelik, met jou werksmense, met jou geloof, jy gaan soontoe. So ek daar is nie so iets in Suid-Afrika nie. Ek is springbly opgewonde, wil jy 'n bietjie van dit sien? Ja, ek wil. Ja, maar kom ons kyk. Kom ons kyk.
Wat sê jy daarvan? Wel, dit lyk vir jy baie pret gehad in maak van hierdie video. Luister, Dawie. Mense, is jy lus om na mense te luister wat in hulle studeerkamer sit en praat oor depressie? Of wat het thema ook het. Dit moet lekker wees, dit moet mooi wees. Nou, wat is die boodskap? Vertel my van die boodskap wat jy hier Die boodskap is vir verskillende type mense. As jy nou probleme het met 'n kind wat op die spektrum is, ons gaan kundiges inkry, wat ons bankgesprekke gaan hê met die kundiges, of jy finansiële inligting nodig, jy gaan alles op daai platform kry. So op hierdie stadium is daar 183 sulke video's met lewensveranderende lesse. So dit is so 'n soort van 'n kursus wat jy doen, of wat? Want ek wil amper sê, dit is 'n tweede Mnet. Want jy kan sê, toe gaan, dit is lekker. Dit is, ons begin, ek praat bijvoorbeeld oor die pad na emosionele herstel. Dan begin ek by die stasie, by Kalinin-stasie. Met klomp tasse wat zwaar is. En dan van Kalinin af gaan ek Griekenland toe. En van Griekenland af gaan ek Parijs toe. En dan praat ek elke keer oor die emosionele uitdaging in mense se lewe. En dan eindig ek by die Rouwels Ruil. Waar het mooi is en waar die tasse leeg is. En waar mense dan sommer net ook lekkerder voel. Want mense, kom ek sê vir jou. Dawie, mense soek moed. Mense soek hoop. Mense soek raad. Is dit 'n motiveringsding of is dit 'n idee daarachter om jouself beter te leer ken? Nommer 1, temperament om jouself beter te leer ken, want dis die fondasie, dis is 'n huis. Die ander goed wat bykom is die mure wat gebou word, die skilderye, die ligte, die beddens. So die fondasie gaan altyd temperament wees. En van daar af enige iets, vrees, hartseer, woede, hoe deel 'n mens met hierdie goed? Maar in die praktyk, as ek nou hier na toe gaan en ek gaan nou doelgerig, deur hierdie kursusse of video's kyk en so, gaan ek nou daar uitstap met gaan dit 'n verskil maak in my lewe? Wat, as jy na my kyk, wat dink jy? Geel. Mosterdgeel. Dink jy, ek beskik oor 'n Godgegewe gawe om mense te help. Dink ek dink so. Maar dis wat mense gaan kry, Dawie. Dit is, ons werk al jare en 'n half aan dit. Dit is nog nie beskikbaar nie, oor die volgende paar maande. So moet ek inteken? Ek gaan niks sê nie, ek sê nou vir jou niks nie, hou die sosiale media dop en ek gaan dit lekker bemark en dan gaan dit... Dit gaan net so groot verskil vir gesinne maak. Okay, dit lyk my so, dit is eintlik 'n treinprogram. Nee, ek trek jou been. Wag, wat voor iets sê. Stop jy twak. Connie, skryf vir nog ons kos op en gesels ons verder. Aan die voet van Tulbagh se groot winterhoopberge lê Saronsberg, 'n wynlandgoed waar wynmaak 'n kunsvorm is en geen moeite ontsien word nie. Saronsberg kelder, waar kuns, natuur en goeie wyn ontmoet. Kyk, ek werk ook vanoggend met klere op 'n bord. Nou, as ek dit nou vir my gesin of my gaste hierdie bordkos op die tafel moet voorsit, het ek 'n mooi groot opdienbord gebruik en die hele bout net so voorgesit. Nou, jy kan dit selfs van die begin af in 'n mooi oondpak ook gaar maak en die groente so rondom rangskik, maar vandag gaan ek jou natuurlik wys hoe doen ons dit individueel of hoe doen ons dit op. Nou, net om hierdie bord op te kon skep, laat my mond al water. So kom ons kyk gou wat ons heel eers doen. Ek vat heel eers nou hierdie is daai sousie wat ek vroeër bietjie afgeskep het of afgekook het eerder is die regte woord. Ek sit net so bietjie, jy sal sien hy's so bietjie taaierig en hy's nie meer so waterig nie. Ek sit net so knersie daar op die onderkant. Dan vat ek hierdie en julle kyk hoe lekker. Ek het hierdie hele lamsbout opgesny. Dit en ek het 'n stukkie gegaps. Dit is heerlik. En kyk daar, hy was nie eers so lank in die oond nie en hy's lekker sag met my bord nader bring. En hierso sit jy dit so stukkie daarin. En dan al wat jy nou doen is nou vat ons al ons groente en jy pak dit net soos jy wil. Daar is nie 'n regte of 'n verkeerde manier nie. Ons sit dit net so, so twee van hierdie, so een wortel en dan natuurlik ons vergeet amper van die eiervrug. Hy kom kyk, hierdie is nou 'n goeie bordkos. En hom sit jy net so daarbo op en natuurlik 'n mooi groen blaartjie. Nou ek hoop jy wou sommer al 'n hap daarvan af jou TV-skerm vat. Geniet die naweek en lekker kook. En onthou, my resepte is reeds op ons Facebookblad en op die webtuiste beskikbaar. Maar nou sit eers terug na Dawie en Lenet.
Ontbytsake word met trots gevlieg deur FlySafair. Besoek flysafair.co.za en gebruik hulle laagkoste soekfunksie vir die mees bekostigbare vlugte na al die groot stede in Suid-Afrika en verder. FlySafair vir die liefde van vlieg. Jy is 'n mens. Mensgoeters. Jy vertel nou van mense en ek moet nog gesels met jou en dit is lekker om jou te gesels en jy is hierdie borrelige aard. Maar iets wat ek nou opgetel het hierso, né, by jou, is dat hierdie goed van jou kan 'n besighede, 'n entrepreneurs ook baie help. Dis 'n nuwe ding wat jy ontdek het, né? Dis splinternuut. Kom ek sê gou vir jou, Dawie. Wat ek besef het is ek het Seeds of Inspiration gehad. Wat ek begin het maar net met koöperatiewe maatskappye, instansies, organisasies, skole. Ja. Dit ek die kinder EQ for Kids en Wired begin en Teach to Reach vir onderwysers, maar hierdie ander goed het net nie gegroei nie. En so ja, so 2 jaar gelede toe besef ek maar my aarde Netta, dit gaan nie groei nie. Netta, né? Ja, Netta as mense noem my Netta. Netta. Ja, wat lief is vir my en wat van my hou. Jy kan ook vir my. Ek sou vir jou sê Netta van nou. Ek maar luister Dawie. Wie wat gebeur toe? Ek besef toe op 'n dag, maar ek gaan nooit hierdie ander maatskappye gegroei kry nie. Die een waarna ek is, laat gaan ek want ek doen wat ek kan doen die beste en dis om voor mense te staan. En ek besef toe ek is 'n visionêre leier. Ek is glad nie 'n strateeg nie. Glad nie, soos in glad nie. Dis hoekom hierdie ander maatskappye nie groei nie. En ek besef toe ek moet 'n strateeg aanstel. En ek besef ek moet vir my 'n ordentlike prokureur kry. Ek moet vir my 'n finansiële Is daar so iets? Wel, die enigie wat ek het is 'n fantastiese ja. Luister gou-gou en ek besef toe 'n besigheid moet weet waar hulle is en waarheen hulle op pad is. Dis nommer 1. Nommer 2 moet hulle Is dit jou strategiese? Ja. Waar is jy nou? Waarheen wil jy gaan? Ja. Hoe gaan jy daar uitkom? Nou, ek kan nie daai goed doen nie, want dit is nie natuurlik deel van my nie. Toe stel ek vir my 'n strateeg aan. En nadat die strateeg aangestel het, toe stel ek vir my 'n finansiële beplanner aan. Iemand wat die syfers dophou, wat elke dag die syfers gee van al die maatskappye. Is ons op roete? Watter van daai fakture wat uit is, is nie gehonoreer nie. Is dit die woord? Ja, dis 'n mooi woord. Pragtige woord. Toe besef ek en ek moet iemand hê om seker te maak my handelsmerke is geregistreer. Die Poppy wette is in plek. Niks van daai goed was in plek nie, Dawie. Want dis ek nie. So jy's 'n visionêr, jy kan die groter prentjie sien, maar die nuts en bolts soos al die ratte binne en dis nie jou plek nie. Ek kan dit nie doen nie, Dawie. Ek kan nie so graag as wat ek wil kan nie. Nou, toe ek daai want luister nou gou. Nou het ek die prokureur wat die wettiese aspekte. Want enige maatskappy se Poppy wette moet in plek wees. Dis soos die compliance man. Ek weet nie wat se mooi afkom. Voldoening. Dankie daar. Ek vra maar. Dankie. So ek het nou dit. Nou het ek hierdie finansiële man wat elke dag vir my goed stuur oor al hierdie maatskappy. Elke liewe dag, wat 2 keer 'n dag, in die oggend en in die namiddag. Ek weet nou presies wat in my besigheid aangaan. Hierdie strateeg, ek werk nie meer met die ander rakkers nie, hoor. Sy werk met hulle. Ons sal luister ons tyd raak op, maar ek moet vir jou die volgende vraag vra. Wat is daardie geheime sleutel wat 'n suksesvolle entrepreneur maak? Ek dink as jy bereid is om te leer. Want ek is die vierde been. Ek kom in met die verhoudings. So enige maatskappy, entrepreneur maatskappy moet eintlik gebruik maak van ons 4. Ek doen die verhoudings, sy doen die strategiese beplanning en die ander 2 is die wetiese. Ek moet die volgende een vinnig inslip hier so en dit is jaas 'n spesiale aanbieding vir ons bytsakekykers. Wat sit? Ja. Enige ontbytsakekyker wat graag hierdie entrepreneurskap gratis webinar wil bywoon, kan nou gaan op die skakel hier, gaan inteken en sê hulle wil, ons gaan vir hulle laat weet wanneer daai gratis webinar plaasvind. En dan kan enige iemand nou in die volgende 2 weke wat enige iets uit my boekwinkel wil koop, kan dit koop teen 'n 15% afslag. Nou maar toe daai. En as hulle wil belangstel in my nuwe platform, kan hulle dit ook daar aanteken. Wel, ek kan van my perspektief as 'n geel en 'n rooi persoon. Ja. Kan ek nou vir jou sê. Ja. Is dat Netta? Ja. Dit was wel lekker geweest om jou te kyk. Ek was altyd lekker saam met jou. Dankie daar. Dankie. Net sê, lieve Netta,
Dit was so lekker geweest om saam met jou te kuier. Dankie, liewe Dawie. Oor, oh, Dawie gaan 'n hand nie was nie. Hy het 'n guggel groen gekoen. Ek is groen van jaloesie op hierdie geskenkpak wat ek nou vir jou weg het. Van ons vriende daar by Saronsberg. Man, hier is meer stickers as Dawid se paspoort op hierdie bottels. Baie dankie dat jy vir oggend weer saam jou sprankelende persoonlikheid. Dankie, Leon. Baie dankie. Ek waardeer dit. Julle, ek moet nou iets sê oor volgende week, maar ek kan nie praat, ek kan nie dink nie. Stout, ek wil eintlik nou net hier konsentreer net, maar okay. Volgende week is ons gas die gewilde musikant Elvis Blue, wat onlangs van George al die pad na die Innibosfees in Nelspruit fiets gery het om skoolgeld vir behoeftige kinders in te samel. Sien, ek moet liewer net eet. Fiets, ja. Dit is lekker. Gaan julle 'n bietjie musiek, 'n bietjie raas. Ek ons sal maar moet sien daar as jy ja, ek weet. Moet jy my vletjie saamloop? Bring alles. Dink jy dan? Bring dit. Vat. Ek lag net. Ek lag vir julle. Maar Corrie, ek wil net weer sê hierdie is uitstekend. Ja, elke week so. Kyk, alhoewel ek mense stil kry as ek hulle kos. Dis maar nou weet ek hulle gaan stil bly want hulle gaan nie kos sien. Ek het jou kos so gemis, hoor. Baie geëet net power uitgedrink. Nee, die kos was okay by ons was, jy weet, maar maar jy het uitgemis. Nee, maar Corrie se Corrie uitgehaal. Jy het uitgehaal. Dankie julle. Almal daar. Volgende keer pak jy jou in sy sak. Almal daar. Dit is daar die wilikus nou. Daar's lagtwak baie. Baie verras. Papagaai-slaai. Papagaai-slaai, maar ek het nou nie daai paadjie geloop. Nee. Jy is... Papai, julle. Lekker daar weer. Jy kan hier nog een beetje lach dan. Ontbijt zaken.